Welkom by Weersake. Hierdie naweek het ons 'n sterk hoogdrukstelsel, 'n suid wat 'n yskoue lugmassa gaan versprei oor die land. Maar meer hieroor net nou. Kom ons kyk eers na ons damme. Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. In vergelyking teen verlede jaar lyk ons damvlakke darem baie gesond en hoewel daar baie gepraat is oor 'n moontlike sterk El Niño later vanjaar, het ek vir ons 'n bietjie goeie nuus. Ons het na die Valdam data gekyk sedert 2004 en in 11 van daai jare was die Valdam soos vanjaar in die begin van winter bo 90% vol en in al 11 jare het die dam vir die volgende 9 maande bo 50 gebly, selfs tydens 5 El Niño seisoene. So ons is dankbaar vir die vol Valdam. Dit is beslis 'n beter beginpunt. So Saterdagoggend miskol aanvanklik in die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal met ligte ryp in dele van die Karoo en veral wydverspreide ryptoestande Sondag in die Vrystaat en die suide van die Hoëveld. Dan het ons daai hoogdrukstelsel soos genoem wat 'n yskoue lugmassa gaan inbring en ook reënbuie vir dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal, hoofsaaklik vir die kusgebiede, en dan teen Sondag sal dit versprei oor dele van KwaZulu-Natal en die oostelike plateaurand. En dan Saterdag het ons ook hierdie koelerige suid-suidooste wind wat gaan waai in Kaapstad, meestal ligte winde oor die res van die land, maar teen Sondag agter daai koue front het ons hierdie fris yskoue aanlandig gevloei wat sal waai langs die kus van Suid-Afrika. Kom ons kyk na jou temperature. Dis koud aanvanklik en van die van julle wat na die bokke gaan kyk en Skotland aanvat op loftes, vat maar baadjies saam, dit gaan koud wees die aand. Sondag soortgelyke toestande, meestal sonnig met temperature so rondom 20 vir die Hoëveld en middel 20s vir dele van die Kruger Nasionale Park. Dit is yskoud aanvanklik in die Vrystaat met ligte ryp Saterdag en 'n Sondagoggend en dan die naweek het ons 'n aanlandige vloei wat koelerige weer en hier en daar 'n ligte reënbui gaan inbring vir KwaZulu-Natal. Selfde vir die Oos-Kaap, daai hoogdrukstelsel bring koue toestande in. Temperature gaan sukkel om 15 te bereik oor die binneland van die Oos-Kaap met ligte reënbuie moontlik oor die kusgebiede en die aangrensende binneland. Dan Saterdag gaan daai koelerige suid-suidooste wind waai hier in Kaapstad. Dit is nogals koelerig teen tye en jy kan sien dit gaan lekker koud wees in dele van die Karoo met maksimum temperature onder 15 in die omgewing van Laingsburg en Beaufort Wes Saterdag asook Sondag. In die Noord-Kaap is dit mistig aanvanklik hier in Alexanderbaai en in die suide. Daar gaan dit ook lekker koud wees. -1 in Sutherland Saterdag en Sondagoggend. Meestal sonskyndag vir dele van die Noord-Kaap, maar heelwat hoë vlakwolke die naweek wat sal beweeg oor die provinsie. En dan kyk ons na ons buurlande, dis winderig allangs die kus van Namibië en is droog elders, behalwe vir 'n skaal kans van 'n motreentjie wat kan val in die omgewing van Maputo Saterdag en Sondag. Teen Maandag kan ons sien daai hoogdrukstelsel gaan steeds reënbuie inbring vir KwaZulu-Natal, ook nou oor dele van Lesotho, waar die temperature laag genoeg gaan daal vir ligte sneeu om te val oor die hoë berge. So diegene wat wil gaan sneeu kyk, onthou maar net jou paspoort. En dan die res van die week gaan dit 'n meestal droë Dinsdag wees vir Suid-Afrika en dan teen Woensdag aand het ons die volgende koue front wat die Wes-Kaap sal bereik. Temperature Maandagoggend is ysig koud oor die binneland met 'n ligte ryp in plekke, veral in die Karoo en dele van die Vrystaat, en dit is steeds koelerig die middag hier in die blou skakering, matig in die res van Suid-Afrika. En dan Dinsdagoggend kan ons sien ligte ryp ook moontlik hier in dele van die Vrystaat, veral in die omgewing van Bloemfontein en Bethlehem. Minimum temperature net so 2 grade in daai omgewing. Maar teen die middag gaan dit darm hier en daar warmer wees oor Suid-Afrika met meestal sonskyn toestande. Dis al van my af onweer of mooi weer. Geniet jou dag.